Ek maak nou my hart oop, dat die daarin kan voel. Vergewe my sonde en maak alles skoon. Ek wil graag u kind wees en rein voor u staan, opnuut weergebore. Ek neem Jesus nou aan, vervul nou my wese, die dors by my. Ek weet dat u luister, u spreek my nou vry. Vernuwe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe, om soos Jesus te wees. Neem nou my lewe, as 'n offer aan u, heilig dit Here, aanneemlik vir u. Als wat ek is hier, kom ek vir u gee. Wees u nou koning, wat in my regeer. Vervul nou my wese, die dors binne my. Ek weet dat u luister, u spreek my nou vry. Vernuwe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe, om soos Jesus te wees. Vervul nou my wese,
Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek gedwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lei my hier vanaand daarheen. van God wat lewend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm my tot U eer.
sal U loof. U weldade roem, U naam sal ons eer, almagtige Heer, want U het wonders gedoen. Kom dan nou allemaal voort, met hand in mond en handen. Loof hom wat wonders doen, tot in die verste landen. Van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trouw bewaar, en tot vandag toe nog, geseën en gespaar. O God, so ryk en goed, gee ons solank ons lewe, altyd 'n blye hart, as dit U wil is vrede. Laat U genade ons beveilig teen gevaar, in donker Here ons van struikeling bewaar. Lof eers in ons voor God, die bron van alle lewe, die Vader, Seun en Gees, almagtig en verhewe. Die ewige God ons roem, die krag en majesteit, o Heer, ons wil U noem, ons God in ewigheid. Dit is so lekker om vir almal te sien, terug van vakansie, maar ook besoekers. Baie welkom, diploma groep. Die eerste is Claude, kom van Bellville. Baie welkom hier, Claude. Dan Eddie is hier, getrek klaar. So welkom hier van Woester af. Dan Pretoria, Michael. Baie welkom van Pretoria Dowes.
Dan fasiliteerder Dominee Mia, ons is baie bly om vir jou hier te hê. Dis 'n voorreg om jou hier saam met ons te hê. Ons is bevoorreg. En langs Dominee Mia is Jan van Heerden, ook baie welkom hier saam met die diploma, maar ook ander besoekers, miskien nog nuwe persone. Annetjie, gister verjaar, geniet. Goed, baie welkom. Lisa, moenie wegkruip nie. Ek het nie jou naam vergeet nie. Liesel is ook van hier en ek wil vra dat hulle ook vir my saam sal werk. Saam in die erediens sal deelneem, saam sal doen. So welkom vir hulle. Hulle gaan hier kom staan, voortgaan en dan gaan ons saam erediens hou. Die sang gaan Michael vir ons lei van Pretoria Dowes, dat ons ook bietjie nuwe en ander liedjies sal ondervind en ook sien, maar ook dat ons ook saam met die Here, saam met mekaar, ook van ander gemeentes ook hier saam kan wees en hom saam loof en prys. Wanneer ons erediens begin, God is altyd belangrikste. So ons begin met God wat hier is en wat vir ons sê, welkom in hierdie samekoms, hierdie bymekaar is in sy naam. So ek wil vra dat Eddie vir ons kom staan en kom verwelkom, kom sê, God is hier en hy groet vir ons. In Korintiërs 6 vers 19 besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon. Julle behoort nie aan julleself nie. Heilige Gees bly in ons. Aan wie behoort ons? Aan wie? Ja. Kan onthou lank terug was tempel plek. God bly daar. Vandag God bly waar? Woon waar? In ons. Ons Heilige Gees woon. Wie Jesus, Heilige Gees woon daar. Reg? Nou die Here gaan vir ons groet. Groet met die woorde. Kom ons kyk. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, Christus Jesus, die Here, deur die werk van die Heilige Gees. Beroerte gehad, maar hy kan, so ons sê vir God, dankie, dat hy vir jou gespaar het, om te kan staan hier. Maar help vir my, genade. Verstaan nie wat beteken? Wat beteken dit?
goedheid. Hy gee vir ons verniet, gratis, vry, gratis. Tweedens, barmhartigheid beteken omgee, né? Omgee. Lief vir ons, hy gee om. Vrede beteken voel lekker, beteken verhouding met God is reg deur Jesus Christus. Jesus het die verhouding reggemaak. Daarom kruis, verhouding, God, mens en ook mens ook. Help nie. Ek sê, ek lief God, maar lief mekaar niks. Hy het vrede gemaak. Wie het vrede gemaak? God, Vader, deur Jesus Christus, deur die Heilige Gees. Dankie. Dankie. Wanneer, wag ons, gee net kans dat hy sit. Ons sê ook welkom vir wie livestream, welkom vir elkeen wat nou kyk. Baie welkom. Michael gaan vir ons lei, omdat die Here vir ons sê, hy is hier, hy groet vir ons, nou gaan ons ook sing, want ons prys sy naam. So Michael, kom vir ons sing, lei. Daardie lied, Kumbaya, se ou liedjie. Die slawe het die liedjie gesing, toe hulle die Here gesoek het, wanneer dit swaar gegaan het, dan vra hulle, kom verby. Dit beteken, kom, wees saam met my. Dit beteken die Here moet na my toe kom. Hy moet 'n draai kom maak by my. Kom na my toe. Kom ons staan. Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, oh Lord.
Dankie, kan maar sit. Hierdie liedere 2 wat ons gesing het, prys die Here, hoekom? Hy kom verby, hy gaan nie verby nie, hy loop verby. Die tweede lied, miskien jy dink, maar is dit 'n loflied? Daar sê, voel dit of die Here ver is, maar hy is naby. Dit sluit aan by die boodskap van vanoggend. So voordat ons boodskap gaan luister, ons vra dat Liesel vir ons sal bid. Open en dan die kindertjies kan ook saam gaan wanneer jy klaar gebid het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die mooi oggend. Baie dankie Here dat U deur die nag ons beskerm het. Dankie Here dat ons lekker kon rus en kon slaap. Baie dankie Here vir 'n nuwe dag wat U vir ons gegee het. Vanoggend 'n spesiale tyd wat ons kon opstaan, by mekaar kom en hier in die kerk U woord luister. Here, vul ons gedagtes dat ons ook stil word en help vir ons, o Here, dat ons met ons geestesore en ons oë kan hoor en sien wat U vir ons wil sê. Here, baie dankie dat ons eie dowe Bybel kan hê. Dankie dat ons kerk en ons gemeente kan hê en ons leraars wat met gebaretaal praat. Seën ook vir Jan wat hier preek, maar ook vir Dominee Andrie wat in Brackenfell preek. Here Jesus, wees met hulle in Jesus naam. Amen. Die kinders kan maar gaan, die wat saam gaan, kleutertjies. Wanneer ons nou ook gebid het, geluister het, God wil met ons praat, ook ons dink, wat Markus 12 vers 28 tot 33 vir ons sê. Belangrik wat? Liefde. Liefde is verhouding. Liefde is belangrik. God eerste, belangrik dieselfde. Tweede, dis amper selfde gelyk. Dis amper soos vliegtuig. Vliegtuig kan as het vlerke niks. Vliegtuig hoe? Moet 2 vlerke hê, 2. Vlerke 2. Selfde lank, selfde swaar. Vliegtuig. Selfde met ons. Ons sê lief vir God, maar lief mekaar. Nee. Selfde lief. God, dieselfde lief mekaar. Maar dis moeilik. Maar dit is wat Jesus vir ons leer. So wanneer ons nou ook stil hier, ek wil vra dat jy dink aan persoon wie jy van hou nie. Wie jy lelik
afgelope week of lelik lankal was, dat jy ook sal vra, dat hy sal vergewe vir jou. Maar ook, dat die Here nie net sal vergewe my nie, maar ek ook vir daardie persoon vergewe. Miskien ek met myself vergewe. Miskien die persoon is al oorlede, maar dat ek sal vryspreek in Jesus naam. Want Markus sê, lief vir God met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou krag. Beteken wat my hart? Beteken die belangrikste plek, my hart. Maar ook my gedagte. Miskien ek dink persoon, maar ek sê nie. Ek dink. God weet. So ek moet ook met my gedagte lief vir God, lief mekaar. Maar ook siel. My siel is my wil, my emosie, my krag, maar ook gees, ja, maar ook my krag. Beteken, ek moet liefvol ek. Dis moeilik, maar deur Jesus, ek kan. Hoekom? Jesus gee vir my, kan, die vermoë, lief te hê. So ek wil vra, jy stil, en dan begin ons. Daarna, ek sal praat, daarna Claude sal kom lei, ek sal roep later. Kom ons stil, vra vir Jesus, vergewe my, maar ook vergewe ander. Ons bid net stil. Here, vergewe vir my. Ek het gedoen teen U verkeerd. Vergewe my, ek het gedoen verkeerd teen ander. Ook ander teen my. Ek wil vergewe. Dankie dat ek mag vra deur Jesus ook vir my vergewe. Vir ander vergewe. In Jesus naam. Amen. Die Here sê, as ons bely, beteken sê, stem saam. Hy is gewillig om vir ons te vergewe. En ons skoon te maak van alles verkeerd toe. Hy is bereid. So as hy bereid, ook ek moet bereid ander vergewe. En hulle ook skoon vry maak. Beteken vra vir hom om jou te help. Claude, kom lei vir ons met 12 artikels. Ek wil dat ons opstaan en belydenis van geloof doen. Kom ons staan op.
Goed, ons is een liggaam, so kom ons sê saam. Ek glo God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enigste gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dankie Claude, ons het lanklaas 12 artikels gedoen, maar dankie. Ons het klaar gebid, elkeen het ook stil gebid toe ons gekom het. So ek wil voortgaan om verkondiging van die woord te doen. Die lees van die Bybel gaan ons neem uit Romeine 8 vers 26 tot 28. Net 3 vers. Daai 3 verse gaan ons wys deur drama wat Michael en vir ons gaan doen kort. Maar voordat hulle gaan drama, ek gaan dit lees net met gebare, dan gaan ons kyk en dan verder. Ons lees Romeine 8 vers 26, 28 is hoofstuk oor Heilige Gees. Vanoggend wil ons koppel gebed, Heilige Gees. Bid, Heilige Gees. Hoe? Ek lees vir ons. Die Heilige Gees, God, Heilige Gees beteken Vader, Seun, Heilige Gees, 3, 1. Maar hier skrywe Paulus van die Heilige Gees. Hy sê, die Heilige Gees staan ook vir ons by, wanneer ons voel swak. Ons weet,
hoe om te bid. Soms ons weet nie om te bid. Ons weet nie. Maar die Heilige Gees pleit self vir ons by God Vader. En God wat hart ken, hy weet wat bedoel die Heilige Gees. Want hy pleit by God vir ons soos God se wil is. Vir elke persoon wat glo. Ons weet dat God in alles laat saamwerk soos God wil vir elkeen wat hy geroep, gekies het en lief het. Die wat hy lank terug verkies het, weet dat in alles God dit laat goed afloop deur God wat werk in alles, dat alles afloop goed. Ons lees net tot daar. Hierdie is moeilik. Daarom het ek gevra, Michael en Henny moet vir ons kom wys. Wat beteken hierdie? Soos 'n drama kom wys. So kom ons kyk wat die drama wys en dan gaan ons verder. Nog nie klaar.
Baie dankie. Gesien? En hy het gesit, wat het hy gedoen? Ontsteld, ja, Morney, Annemarie, probleme, worries, ja, Phil Jaco sê, hy is bekommerd, hy kan nie dink nie, né? Ja, nog, wie gee dit vir God? Wie? Vrede. Okay. Wie het dit gegee vir God? Probleme van geld, sê Michelle. Jan sê die Heilige Gees gee vir wie? Vir God. Amper soos tolk, net soos tolk. Persoon weet nie, sukkel. Gee vir God. Wie? Die Heilige Gees. Iemand praat, dan tolk. Wat iemand sê, iemand anders. Nou wie en nie, weet nie wat om te sê nie. Woorde. En nie, soos geskok, weet nie wat om te sê nie. Wie help? Wie help? Die Heilige Gees help by mekaar, gee vir God. Gee vir God. Bid, amper soos tolk. Die Heilige Gees verander persoon se gedagtes sonder woorde. Verander, gee vir God. God verstaan. Ons het probeer die drama wys. Nou gaan ons verder. Die Heilige Gees tolk ons gebede wanneer ons kan bid. Soms ons is geskok. Ons kan nie bid nie. Sukkel. Of ons het nie geleer om te bid. Hoe? Dan die Heilige Gees help vir ons bid. Soms is ons te ontsteld om te bid, maar die Heilige Gees help vir ons bid. Skok. Bid hoe? Andries, ek het jou fotootjie hier op. Dinsdag het ons gehoor, 2 studente dood. Was 'n skok, was groot skok, was slegte nuus. Dinsdag 9 Oktober, 2 studente sterf. Baie groot geskok. So ons was geskok, maar kom ons kyk
Ek misbruik jou vandag, Andries. Kom ons kyk daar. Daar op Facebook was dit gewees. Was die 9de Oktober. Ja, dit het by die NID gebeur. Iemand is met 'n mes gesteek. Iemand het hom ook self doodgemaak. Ons het bietjie gaan kyk waarom dit gebeur het. Op die 9de Oktober was dit by die vroue hostel. Alles was toe. Ons dink dit het gebeur. 23-jarige oude man het ingebreek. Hoe? Hy het by die venster ingebreek. Daar waar die meisies geslaap het. Ingegaan. Daai meisie, student, wat 21 jaar oud was, doodgemaak. Te mes. Verskeie keer. Toe het hy homself ook doodgemaak. Daar was 5 in die kamer. Die ander was geskok. Die man was voorheen ook 'n student by die NID, waar hy opleiding ontvang het. En toe is hy nie meer 'n student nie, want hy is geskort gewees. Toe het hy teruggekom, want hy het by sy vriend kom kuier die naweek. Ons weet nie regtig waarom hy die meisie doodgemaak het. Maar miskien was dit 'n liefdesdriehoek. En hulle het opgebreek, is miskien daaroor wat hy doodgemaak het. So het reeds die ouers laat weet, dit was toe 9 Oktober gewees. Daar word wel berading toegepas by die NID College. Die mense is baie geskok, almal was baie geskok. Hulle het verskriklik geskok. Die familie en die vriende en die almal wil meegevoel betoon. Daar's baie vrae. Maar indien jy vrae het, kan jy die uitvoerende direkteur kontak in vir die verband. So almal weet. Maar ons is geskok. Polisie is hier. Wat nou? Wat is die boodskap? Wat is die boodskap? Was 'n skok vir ons. Die studente, die 2 studente, ons ken hulle. Ons harte het vinnig geklop toe ons dit gehoor het. Ons hande het begin bewe. Ons het gedink, waar? Kan nie. Onmoontlik. Voel soos lam. Ek was by Nuwe Hoop, was opening, saam met Henny. Ons hoor, personeel sê vir ons, daar by NID, gebeur dit. Ons was net geskok. Nie woorde nie. Vol magteloos. Ondersteun hoe? Troos hoe?
Bid hoe? Sê wat? Weet nie. Ons weet nie wat om te bid nie. Troos vir onsself, vir ander, vir personeel, vir kinders, vir leerders, vir college. Hoe? Ondersteun hoe? Voel magteloos. Is nie so maklik om net, kyk hier, sê resep, bid so. Nie so maklik nie. Daardie gebed moet uit jou hart kom. Daardie gebed moet diep. Beteken diep. Bid hoe, maar geskok. Weet nie hoe om te bid nie. Bid ons mense taal, gebaretaal, miskien God se taal. Ons weet nie. Ons sukkel. Miskien jy bid, maar woorde wil nie. Gebaretaal, jy bewe. Tale, miskien, maar wie verstaan? Ja, mense se harte stukkend. Wie? Persone, studente, en idee, ouers, familie, meneer van Deventer, Linkie, dowe wêreld, almal se storie, impak. Help hoe, wanneer ons Bybel oopmaak, en ons lees boodskap, ons lees, bid, en Heilige Gees, help hoe. Die Heilige Gees help vir ons bid, wanneer ons weet van probleem nie, werklik die volle probleem nie. Daai hartseer van ouers, van pappa, van mamma, van familie, van studente, van almal is so groot. Ons weet nie. Die Heilige Gees weet hoe. Die Heilige Gees neem my woordlose gebed, my binnegevoel, my woorde, woorde, gebare, neem en bid by God Vader. Hy gee dit vir Vader. Hy praat God se taal, God se verduideliking. Hy kan verduidelik presies, soos ek kan nie. Hy kan. Wie? Heilige Gees. God, Heilige Gees, kan verduidelik. Heilige Gees is my tolk, wat soos 'n persoon wat tolk, maar nie my tolkpersoon nie, maar by God tolk, vertel, en idee, gebeur, God verstaan. Sug. Ons lees daar, Bybel sê, sonder woorde. Die Heilige Gees bid sonder woorde. Sug. Kan nie verduidelik nie.
woorde wat gesê word kan nie, maar Heilige Gees kan. Hoekom? Die Heilige Gees ken God. Vers 27 sê, hy ken vir God. Hy ken ook vir my. Hy ken hart. Hy ken ook vir God. So hy kan tolk wees. Selfs soos tolk ken, horend, gebare, kan selfs die Heilige Gees kan sien, kan troos, maar kan ook bid. Soos Henny gee vir God. Selfs die Heilige Gees kan gee vir God, kan bid sonder woorde. Gebare, mensetaal, God se taal. Dan lees ons volgende vers, die Heilige Gees deur God laat in alles dit goed afloop. Nou dis 'n vers wat moeilik is. Beteken dit wat gebeur is goed? Nee. In alles wat gebeur, moet weer gaan lees. In alles wat gebeur, God werk. En daar's verskil. God is besig om te werk, beteken God wil so. Nee. Dit beteken God is besig om te werk in alles. Dit wat gebeur is sleg. Dit wat gebeur is hartseer. Maak ons. Maar God is besig om te werk in alle omstandighede. Dat in alles vir wie hom glo en liefhet, dit werk ten goeie. Dis moeilik. Dis moeilik om dit hierdie week te verstaan. Maar dit gee vir ons troos. Want God is besig om die goeie werk voort te sit. Dit wat gebeur het is sleg. Maar ons wat glo in hom, hy hou aan werk goed. Maar wat uit dit goed is, ek weet nie. God weet. Maar wie vir ons bid wanneer ons kan bid nie, is die Heilige Gees. Die Heilige Gees bid. Ja, ons ook saam bid, maar ons woorde is bietjie, ons weet nie reg om te bid nie. Miskien ons bid daar, dan dink ons moet daar bid, dan ons moet daar bid. Te veel. Dis te moeilik. Ook ons emosie te hartseer. Maar ook, as ons bid vir pa, ons kan nie bid nie, vir ma, vir ouers, vir familie, is te groot, is te moeilik. Maar die Heilige Gees lei vir ons gebed. God werk in omstandighede en laat in alles saamwerk ten goeie. Vir hulle wat God liefhet. God het vir jou lief. Hy het vir almal lief. Deur God se liefde kan ons voortgaan. Want ons het ook vir hom lief. Hy het ons geroep vir sy doel. Ons lees dit daar. So mag dit vir jou troos gee. Watter troos dit gee, dat wanneer sleg gebeur, God laat ook goed gebeur. Miskien julle het iets wat sleg is, wat jy kan terugkyk. Jy sien, uit dit wat sleg, God laat goed. Maar wat
daar gebeur goed, ek weet. Maar nou, hierdie Sondag, ons bid. Here, Heilige Gees, bid saam met ons vir NEB College, vir familie, vir vriende, vir persone, vir ons op kampus, vir ons in Woester, vir ons gemeenskap van dowes, dat dit wat gebeur, wat ons nie verstaan nie, wat ons is kwaad, hartseer, magteloos, dat U Heilige Gees sal bid vir ons, wanneer ons swak. Bid dit Jesus se naam. Amen. Here, dankie dat U Heilige Gees, God drie-enig, Vader, Seun, Heilige Gees saam, dat U Heilige Gees vir ons bid, wanneer ons is swak. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Kan nou die Here dien met die liefdegawes. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al U werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. Hoe Heer U sorg, verklein, vergroot vir alles. En U sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik eer U grote naam. U Seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig Hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons deel van al U grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag word. En kom U weer in heerlikheid op wolke. Maak U volkome nuut U eiendom. Dan moet ek juig,
Hoe groot is liefde van heel die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik eer die grote naam. Goeiemôre broers en susters. Wie verjaar in hierdie week? Annetjie Stroeweg. Is vandag die 14de, maar Annetjie Stroeweg het die 13de verjaar. Maar vandag is dit Esther Skeepers. Dan Mervin Carolus. Dan Stella Baard. Dan Enoch Bailey, seker nog oorsee. Nadia Spannenberg, huis toe. Alzet, sy is by die kindertjies. Namens haar, Marius, moet jy opstaan? Dan Emma Smit, nee, dit is Niels se dogtertjie. Is dit Niels se dogtertjie? Nee. En dan Jean-Pierre Du Plessis. O, nog nie. Jean-Pierre Du Plessis, hy is bietjie groter. Dis reg. Kulo Siabonga. Kulo Siabonga. Vanya Yonda. Die 18e Alzet. Marie-Lise Jacobus, daar sy Morney Williams, en dan het ons klaar. LZ, daar sy staan klaar. Wie verjaar nog deur die week wat nie op die lys is nie, kan maar staan. Goed. Goed. Jy verjaar volgende Sondag. Mag die Here vir julle baie seën, nog baie jare spaar. Julle moet lekker verjaar. Goed, dan die diploma studente wat hier is. Hulle is besig met hulle teologiese studente, al die name sien nie daar. En Dominee Mia wat dit aanbied, ons bid vir julle. Bid vir Dominee André, wat in Brackenfell die diens waarneem. Dinsdag aand het ons kerkraadsvergadering, 6:30. Die diploma studente het ons reeds genoem. Hulle begin vandag, maandag en dinsdag. Groete ook van Pretoria Dowes. Dominee Anel Pinaar. Die skoolleerders wat besig is met hulle eksamen. Bid vir hulle, spesiaal vir die graad 12's. Dan Shalom bid hier. Dis donderdag. Dan Nuwe Hoop Sentrum. Dominee Betty, Jonathan, bid vir hulle. Doofblind SA se werk. Huwelike in ons gemeente.
Dan Colleen Burger se ouma is oorlede. Dan Tannie Johanna en hom Piet Kotse. Sy het geval en sy het 'n operasie gehad. Sy was in die hospitaal, maar nou is hulle in George. Daar is Colleen se ouma. En dan meneer Rolofse, hulle het gedraf. Vrou Betty, hulle het vir die NID gedraf. Ons sê vir die Here dankie vir hulle. Hulle het oor see gaan draf. En dan het dit ook Naledi in Siyabonga. Hulle het einde September het hulle getrou. Tot sover, dankie. Jan sal vir ons kom bid. Kom ons staan.
Kry die seën van die Here aan in vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die saamwees van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.